En dis Varsity kaptein in die stroom. En soos altyd was ons nie daar vir die rugby nie, maar vir die gees ouens. Check it out. Ons kom kyk rugby vanaand. Groot, want ons mis nou soos 'n mini interwer, so ons is hier vir die mini interwer, sien baie uit. Wat se kos is jy? Klaverhof. Okay, hoe baie love jou kos is? Vrek baie. Ons gaan tot aan die vlag dra. Ek hoor jy gaan die vlag dra. Hoe swaar dink jy is hy vlag? Ons het vanmiddag geoefen, hy is nogals redelik swaar. Ja, dit is nogals 'n mission, is 'n kind. Hoe goed ken jy die piks van? Nee, nie regtig nie. Gaan jy vra wie sommer 14? Ek het nie idee nie. Glad nie, inteendeel. Jy weet nie wie die kaptein is nie. Nee. Ek ken nie die jou agter wat op die bench is. Dit is belangrik. Dit is haar. Nee, maar dit is ons buddy, man. Smurf, maar ek kan vriendelik wees. Wat is daai? Dit is my heart rate monitor. As ek opgewonde raak, dan steek ek my snack uit. Wat gaan hier aan? 'N eiertjie voor die pikkie. Okay. Soos hy 'n eier gewees, ja. Waar kry jy die rooi goedjies en die in die bralle? Ken girls wat girls ken. Okay. Dit is belangrik. Ja, altyd. Pikkie en prof, wat sien jy baie graag op vry? Sure, dat is een moeilijke. Niet één, ik heet ook. Nee, hoe gaat het? Als je bij jou kon cheat? Nee, ik zal nooit. Ja. Is dat die pikkie? Hoekom? Want ik weet wie ze ook hier in die suit. Die pikkie definitief jij een prof is. Ja, hoor.